Goedenavond allemaal. Ik heb er iemand gekozen, Pieter. Pieter de Vrijers. En de reden daarvoor is, is een kranige rugby ondersteuner, een baie groot springbok. En je weet, hij was bekend in sy tyd, was hy bekend vir baie, sy eie unieke idiomatiese uitdrukkings. Dat sê ek nou al recht moet kry samen in een boeken. En soos julle kan sien, ook een baie kleurvolle persoon en een elektrische persoon. Of soos die Gries eer as hulle sê, electrify. En dis vandaar dat ek dan nou die thema gekies het as breinkrag. En die story van Pieter de Vries. Kan ek het samen met julle deel? Terwijl ek dit voorlee en my sinne dier julle stille oor ry, speel my springbok africhter jare soos een film voor my. Dit is een blauw film. Want aan Oregon se handdruk kom ek achter dat kleur is belangrik. En die job was blauw. Ek sien die ink in my vingerpunte as ek my kop krap nou. Want die blauw maandag, na sommige saterdag, het ek kop toegevat gauw. En die gaal van die hoernaliste, wat my so met hulle mond vry, was bitter om te slip. En dit was maar net die voorblij. Ek was kaal gestroop, koud gelos, maar gevries in my visie. Steeds geestelik geblei in een missionary posisie. So dit was een geestelike film ook. Want daar was klippe gegooi en die kruis het my tot die grond laat sak. En die skrif was teen die muur, maar ek sou syfers teen die telboord vat. Mense het uitdruklik en mooi gevra dat ek 'n wag voor my mond plak. En al was my kop in die lucht, was my tok stijf teen die grond as ek stap. Met voete soos die van 'n springbok, groen trei oor my bors, so sal ons stap. Maar onthou net, tussen die put en die paleis is 'n klonke. So dit was 'n komedie ook, want ek is brein. En my mense laat julle lag tot julle huk in die plek. Selfs John Smith was vet. Ons weeg en wik om net. Cause if you wanna run with the big dogs, you gotta lift your leg. Moenie lag, he. Ons glat hier grapie. Om nummer 1 te wees, moet jy voorblij. Na die wereldbeker was die kerel seker in 'n slaghuis waar jy verloor kry. Julle kan my afslag as ek fouteer. Maak net seker dat julle my vleis verkoop kry. In die gees is ek groen. Ek sal val vir die sport. In die media, blou. In verlamming gestort. As 'n persoon, brein. Ek dryf met almal die spot. My styl was elektries. Ek het julle wakker geskok. Of noem het dan kleurvol. Net jammer, het was kort. Dankie.